aan. Goedemorgen, broeders en zusters. Baie welkom hier. Ook aan bezoekers. Dan een speciale woord van welkom aan Johan en Francie Dreyer. Ek wil net hê hulle moet opstaan, asseblief. Waar sit julle? Nee, hulle wil nie opstaan nie. Johan en Francie is van die gereformeerde kerk Acacia. Hulle het vir ons 300 liter vars water gebring, gebottelde water, waarvoor ons vir hulle sê, baie, baie dankie. Ons sal dit nuttig aanwend hier in die Weskaap. Dan is Dion Malan is opgeneem in Cape Gate Hospitaal vir toetse en hulle sal dinsdag besluit of hulle moontlik gaan opereer. Dan wil ek net noem van die collectes, onder die diens is vir die kinderhuise en by die deure is vir die emeritaatsfonds. En dan bid ons vir Dominee Ben, die seun van die Here toe in woordverkondiging. Baie dankie Piet, ek voel sommer nog vir Ola as welkom hier. Goeiemorgen aan Gereformeerde Kerk Bellville Oos en lidmate. Baie dankbaar om julle allemaal ook hier te sien, vooral op hierdie heerlike dag. In die vroege kerk was dit die gewoonte om te sê, Christus Anesti, Christus het opgestaan, die Here het opgestaan, hy het waarlik opgestaan. Dit het die uitroep geword van die paasfeest en die groet onder Christene, iets wat mens baie diep wil onderstreep. So ook in ons paassondag vandag hoop ek dat dit vir ons allemaal ook een aansporing sal wees om juist hieraan vast te hou. Kom ons vermoedig ons self voor die Here, as ons sê, ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here, wat die hemel en die aarde gemaakt het. Liefdes, genade, warmhartigheid en vrede kom van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here, in die kragvolle gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou saam ons lofsang sing in Psalm 84, ons sing daarvan verse 1, 2 en 3, en dan, sodra ons klaar ons geloof belei het, sing ons ook een blydenislied, en dit is het skrifruiming, het is 12:5 as ek reg onthou. Ja, die drie verse. Dat is drie verse in die blydenis ook direct nadat ons saam ons geloof beleid. So eerst die lofsang, dan blydenis en dan sing ons ook van die blydenis. Dan gaan ons naar die Here se bed luister. Thank you.
die eerste artikel van die Nederlandse geloofsbelijdenis brei ons die volgende saam. Ons glo allemaal met die hart en belei met die mond dat daar een enige en enkelvoudige geestelike wese is wat ons God noem. Hy is ewig, onbegrijpelijk, onsienlik, onveranderlijk, oneindig, almachtig, volkome wijs, regverdig, goed en die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. Kom ons sing nou ook ons blydenis uit, Skriftelinge 12, 5, die 3 verse. Sy wet vir ons gegee, dat wanneer ons daarna luister, ons soos een spieël sal gebruik. Wanneer ons die Here se wet hoor, dan kom ons onder die indruk van my sy eie afhanklikheid. En die besef dat die mens nie self kan regkom. Iets wat ook dubbeld en dwars onderstreep word, deur Paasfees. Die feit dat ons glo dat ons Here Jesus werklik gekom het in hierdie wêreld, om juist daar die sonde besef en die sonde self van ons weg te neem. Die tweede rede hoekom ons die wet luister is om ons gedurig deur voor Christus te bring. En dan ook word het een spieël van ons dankbaarheidslewe. Ons kan meet in watter mate ons groei in ons toewijding, regverdigheid en die manier waarop ons aan God gehoorzaam is. So ek gaan nou die Here se wet van ons voorhoud, Eksodus 20, die 10 gebooie, wat ek daarmee saam gaan doen is, ek wil elke keer deurtrek na hoe ons ook biddend daarover kan nadink. Dit is in die gebed wat ons Here Jesus ons geleer het, die Onse Vader gebed. Die indeling van die gebed, as ook die indeling van die wet, is toch altyd in twee hoofdele. Ons verhouding tot God, ons verhouding tot ons naaste. So kom ons speel het na. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jesus het ons geleer om te bid net tot onze Vader. Jy mag nie vir jou een beeld of jy een geafbeelding maak van wat bo in die hemel is, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek,
Die Heere, jou God eis onverdeelde trouw aan mij. Ik reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat mij haat, maar ik betoon mijn liefde tot aan die duisendste geslag van die wat mij liefhet en mij geboeien gehoorzaam. Die tweede gebod gaan we die rechte eredienst aan ons God. En daarom het die Heere Jezus ons leer om te bid, ons Vader, wat in die hemel is. Dat ons die aard sal dink van ons omgang met hom. Je mag die naam van die Heere jou God niet misbruik nie, want die Heere sal nie iemand sy naam misbruik, nie ongestraf laat blijven. Nie. Jezus het ons leer bid, laat die naam geheilig word. Zorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dagen moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou zoon of jou dochter, of die man of vrou van jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling bij jou nie. Die Heere het in ses dagen die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde, alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Heere as die gerusdag geheilig. Een dag in die week, waar so baie sigbaar word, dat God heers oor alle dinge, sy dag, dag van sy koninkryk, wat sigbaar staan. Daarom bid ons ook, laat u koninkryk kom. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land, wat die Heere jou God vir jou gee. Gaan oor gehoorsaamheid. Daarom bid ons, laat u wil geskied. Jy mag nie moord pleeg nie. Die kostbaarheid van lewe, ons bid ook vir ons lewensonderhoud. Gee ons vandag ons dagelikse brood. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Die kostbaarheid van verhoudings, daarom bid ons, vergeef ons ons skulde, waarin ons so dikwels val. Je mag nie steel nie, ons hou nie teenoor besittings, ons bid, laat ons nie in versoekings kom. Je mag nie vals getuienis teen een ander gee nie, gaan oor die kostbaarheid van die waarheid. Ons vraag ook dat ons verlos word van die vader van die leen. En dan, je mag nie iemand anders sy huis begeer nie, mag nie sy vrou begeer nie, ook nie, een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie, waarvan is jou hart vol, ons bid, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, die Heere gebed, maar vooral, want aan u behoort die koninkryk en die kracht en die heerlijkheid, tot aan alle eeuwigheid. Amen. Kom ons sing uit Psalm 46, die zesde vers, as een lied van verontmoediging, voordat ons Heere sy woord opslaan verder. Paasvrijdag het ons gehoor, hoe Reinhold uiteengesit het, dat die naaktheid van die sonde, die naakte waarheid daarvan ook, versoen is in en deur ons Here Jesus Christus. En dit is een wonderlijke stukkie belydenis en een weergawe van die geskiedenis wat ons diep in die hart gryp. En dit is die waarheid, ons hou absoluut daarom vast. Het hoef ons baie werd om te weet en te groei dat ons Here Jesus Christus die volle prijs betaal het en dat daar niks uitstaande geblei het. Niks van die totale skuld van die ganse mensdomse sonde. En
Hij het volmaak gedoen. Nie alleen het hy die volkomen versoening bewerk, hy het ook volkomen voldoen aan al die vereistes, wat daar ooit gestel was. Dit wat die mens nie kon doen, het Jezus voltrek. Dis alles wonderlik, maar besef jy, dat niks daarvan deel van jou geword het, as dit nie was vir die opstanding. Jezus het alles volmaak gedoen, tot op daardie punt. Maar die feit dat daardie graf leeg geword het, beteken dat daardie versoening, voldoening, genade, vrede, alles, een weg in hierdie wereld invind. En dit is waar ons vandag aan kan vas. Iets besonders, wat vandag vir ons, een totale genade verkondig, iets wat ons aan die hart kan vas. Dit het al vroeg begin in die geschiedenis. Ek sal onthou dat daar verskeie kere was waar Jezus verskyn het aan die disciples, later het hy sy hemelvaart gehad, maar die effect van sy opstanding het nooit verduister of verdonker nie. Kom ons lees daarvan in Handelinge 4 vanmôre, of ons hele hoofstuk lees, en dan is ons tekstverse vanmôre, die lig waarvan ek hierdie hoofstuk wil verklaar, is verse 19 en 20. Nou, die aanleiding tot hierdie gebeure was die genesing van iemand. Namelijk een persoon wat verlam was. En Petrus, Johannes het by hom verbygekom en hy is genees. En hy begin preek. En dan staan daar geskrywe, Petrus en Johannes was nog bezig om met die mense te praat, die priesters, die bevelvoerder van die tempelwacht, en die Sadduseërs op Petrus hulle afstorm. Die priesters en die ander was onthuts om die apostels die mense geleer het en verkondig het dat die opstanding uit die dood deur Jezus se opstanding 'n werklikheid geword het. Hulle het Petrus en Johannes gevange geneem en hulle, omdat het al laat was, in die tronk gesit tot die volgende môre. Toch het baie van die mense wat in die prediking gehoor het, gelowig geword, en die getal gelowiges het aangegroei tot omtrent 5000. Die volgende môre het die raadslede, die familiehoofde en die skrifgeleerdes in Jerusalem vergader, ook die hoëpriester Annas en Caiaphas, Johannes, Alexander en al die ander lede van die hoëpriesterlike familie was teenwoordig. Hulle het die apostels voor hulle laat bring en hulle ondervra, door wat een krag, en in wie sy naam het julle dit gedoen, toe het Petrus vol van julle geest vir hulle gesê, raadslede van die volk en familiehoofde, julle verhoor ons vandag oor een weldaad aan een siek man, en oor hoe hy gezond gemaakt is. Julle allemaal en die hele volk Israel moet weet, dat het in die naam van Jezus Christus van Nazareth is, dat hy hier gezond voor julle staan, die Jezus vir julle gekruisig het, maar wat God in die dood opgewek het, hy is die klip wat deur julle die bouwers afgekeur is, juist hy die belangrikste klip in die gebou geword. Hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee, waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. Die Joodse raad was verbaas, toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, want die raad het geweet, dit is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Die raadslede het hulle ook herken as volgelinge van Jezus. En toen hulle nog boonop die gesonde man by die apostels sien staan, kon hulle niks teen hulle inbring nie. Die raadslede het toe beveel om die raadsaal te verlaat en die saak met mekaar bespreek. Wat gaan ons met die mense maak, het hulle gevra. Wat een onmiskenbare wonder deur hulle plaasgevind het, is vir al die inwoners van Jerusalem duidelik. Ons kan dit nie ontken nie. Maar om te voorkom dat hierdie dinge nog verder onder die volk versprei, moet ons hulle met regimente verbied om weer in die naam van Jezus met iemand te praat. Daarna het die raad die apostels weer laat inkom en hulle beveel om glad nie verder in die naam van Jezus iets te verkondig of te leer nie. Maar Petrus en Johannes het vir hulle gesê, jy moet maar self besluit wat voor God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees of aan God. Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Nadat die raad die apostels daarby nog ernstig gedreig het,
het hulle losgelaat. Hulle het dit gedoen omdat hulle geen rede kon vind om hulle te straf nie. En vanweer die houding van die volk, want al die mense het God geprys hoe hulle gebeur het. Die man wat hierdie wonder gesond geword het, was immers al oor die 40. Nadat Petrus en Johannes losgelaat is, het hulle na hulle medegelowiges toe gegaan en vir hulle vertel wat die priesterhoofde en die familiehoofde alles hulle gesê het. Toe hulle dit hoor, het hulle allemaal saam tot God gebid en gesê, Here, het is U wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daar is gemaakt het, en U het deur die Heilige Gees by monde van ons voorvader David, U dienaar, gesê, waarom het hy die nasies te kere gegaan en het volk gesinloose planne beraam. Die konings van die aarde het in opstand gekom en die heersers het saamgespan teen die Here en sy gesalfde. Dit is wat werklik in hierdie stad gebeur het. Herodes en Pontius Pilatus het met heidene nasies en die volk Israel saamgespan teen die heilige dienaar Jesus, wat hierdie gesalf is. En hulle het alles gedoen wat U vooruit beskik en besluit het. En nou, Here, kyk hoe dreig hulle ons. Gee dat U dienaars met volle vrymoedigheid U woord sal verkondig. Laat U hand genesing bring, en laat daar tekens en wonders plaasvind deur die naam van die heilige dienaar Jesus. Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle by mekaar was geskud. Hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul, en het met groot vrymoedigheid die woord van God verkondig. Die groot getal wat gelowig geword het, was een van hart en siel. Niemand het sy goed van homself gehou nie, en hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragtdadig getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het en die genade van God was groot oor hulle allemaal. Nie een van het gebrek gelei nie, want die wat grond of huise besit het, het hulle verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elke se behoefte. Josef, hulle leviet dat op Cyprus gebore is en wat die apostels Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moed in praat, het ook die grond dat hy gehad het verkoop en die geld gebring en dit vir die apostels gegee. Tot sover lees ons uit die Here se woord. Kom ons sing saam lied 422 verse 1, 2 en 3 en dan gaan ons saam bid. Yeah.
Hoe Heere, Vader, Seun, Heilige Geest, dank je dat ons vandaag kan koester in hierdie waarheid. Heere, dat ons kan uitzien na soveel mooie en heerlijke en positieve genade. Heere, ons is kinders van die opstanding. Ons is mense wat zondag na zondag daarin kan dink. Die eerste dag van die week, as die dag, Heere, waarop u een nieuwe era ingelei het. Die era, Heere, van u wat leef as God. U wat ons laat leef, u ook weer laat leef. Heere, nie alleen kan ons vasthou aan die krachtige getuienis van die opstanding van die Seun in die dood nie, maar ook aan ons eie opstanding, Heere. Ons word herinner daaraan dat ons in hierdie lewe uit een geestelike dood wakker word om een geestelike wakker lewe te leef. Een lewe waar ons leef met u wat in ons self leef, met Christus wat in ons opgestaan het, en ons wat saam met hom opgestaan het. En wat een wonderlijke geestelike mysterie en intimiteit wat ons daarin beleef. Heere, en ook ons salige opstanding, die feit dat ons besef, wanneer ons sterf, dan leef ons. Leef nog steeds voor die troon. Dan kom een dag wat ons lichaam en siel weer verbind sien. Wanneer ons weer volmaak een is, Heere. En een nieuwe lichaam, een nieuwe leven, wat met u en voor u die wonderlijke gaves kan beleef. Dank Heere dat ons in het, ons geloof kan zien werk. Dat het gaves en geleenthede is, wonderlijke roeping wat u op ons lê, wat hier geloof vir ons een werklikheid is. Heere, of ons nou soms na by die dood leef, of ons een keer daarin herinner word, Heere, of ons in doodsgevaar onszelf begewe, of op een gevaarlike pad ry, of ons besef, Heere, dat ons door ons eie siekte of ons eie lichaam baie nabij in die doodskaduwee is, het blyf vir ons toch een vertroosting om te besef, dat u, o God, heers oor het alles, dat u, u heilige genade en vermoens oefen oor ons as mense. Dankie, dat ons vandag ook as een dag, as een hoogtepunt in hierdie jaar, kan vasthou. Dat het vir ons een tyd is, Heere, om aan terug te dink, maar ook om vanuit verder te leef. Ons bid, Heere, dat ons nooit sal twyfel nie, nooit sal teruggaan nie, en ook nooit sal luier nie, maar dat ons werklik waar met energie en motivering en met lus ons werk sal doen. Ons bid het toe vir die gemeente, Heere. Dankie dat u hulle een ligdraande gemeente maak in die deel van die wereld. Dankie dat u hulle seën met baie goeie gaves, met de wonderlijke genade, Heere, met mense wat gaves dra en het so met soveel vrymoedigheid en gewilligheid aanwend tot opbou van medegelovige mense. Dankie, Heere, vir een hart vir die evangelie, een hart wat homself uitstrek, Heere, en dankie vir mense wat hierdie toegerus is om hierdie gaves te lei en te beoefen en te bedien. Heere, dra vanmorgen vir Reinder en vir Reinhold aan u op, die leraars in hierdie gemeente. Ons bid, Heere, dat u hulle met energie sal sien, dat u hulle sal verkoek, mag hulle, wanneer hulle rus het, Heere, ook genoeg genade vind om met nieuwe kracht terug te keer, met nieuwe ijver te preek en te lei en te en voort te gaan waar het nodig is. Heere, mag hulle dier die genade bly leef. Ons bid so vir elke ouderling en diaken. Heere, ons bid dat u hulle met wysheid sal sien in die bestuur van sake, dat hulle aan die verantwoording sal kan doen oor elke stukkie van die regering wat jy in hulle hand geplaas het. Ons bid, Heere, vir die ganse gemeente, vir elkeen, vir elke kind besonder. Ons bid, Heere, vir geloofsgroei, vir sterkte, dat jy dit alles van ons sal laat groei, dat jy nie bewus wees van jy wat as Heere, as levende Heere, met ons lewe. Ons vra dit alleen om Christus ontwil. Amen. Verse 19 en 20, Handelinge 4 sê, maar Petrus en Johannes het vir hulle gesê,
Jullie moet maar zelf besluiten dat voor God reg is, om aan jullie gehoorzaam te wezen van God. Wat ons betreft, dit is onmoontlik om niet te praten over wat ons gezien en gehoor het. Ik weet, de mens kan jezelf denk ik makkelijk vastpraat. Vooral in dingen wat jij onderdag sê. Je kan rechtig waar jezelf in die moeilijkheid inpraat, en hoe meer je praat, hoe meer praat, hoe dieper in die moeilijkheid in. Vooral als je niet voorbereid was. Maar besef je, je kan ook in die moeilijkheid beland omdat jy die waarheid praat. Een diep moeilijkheid. Wat Petrus en Johannes beleef het, was diep moeilijkheid oor wat hulle as die waarheid verkondig het. Het groot vrijmoedigheid staan hulle en hulle praat dinge. Hulle staan aan die openbaar en hulle praat. Nou recht voor die tempel. Bezig om Jezus' naam te belei en dit te sê hardop. Maar jy is dit, jy is hierdie onderscheiding van dit wat hulle in die openbaar doen, wat vir hulle lei tot een oomblik van verantwoording voor mense. Hulle word erken as volgelinge van Jezus, vers 14. Hoe kyk hierdie raadslede, wanneer die ding nou aankom. Ik ben gaan vanmorgen sukkel met die machine. Ah, sê, al gebeur het. Hierdie hele Joodse raad was hoogs omsteld. En let op, het gaan nie oor een man wat vir 40 jaar lang siek was. En skielik gezond gemaakt is. Wees ook ontdek dat so iets mense aandag sou trek, jou aandag gevangen sal hou. Skielik is hier iemand wat hier tussen jou siele staan, en hy is bezig om te praat en rond te loop wat hy in sy leven nie gedoen het nie. Maar was eerder een weersin in die woorde van daardie disciples, en een weersin oor wat hulle sê van die gehate Jesus, wat hulle uit hulle gaten laat kom, en die apostels wil vastkeer en hulle wil oordonder. Maar hulle pas nog steeds skadebeheer toe. Dus wil nog een tijd om in te gryp, met geweld en met tronkstraf, dreig hulle hierdie disciples. Onthou, hulle probeer om een leen te handhaaf, en daar die leen deur te trek. Hulle het immers volgens Matteus 27 soldaten betaal om een leen te vertel. Hulle wil graag die leen laat voortleef dat die disciples in die aand gekom het en Jezus sy lichaam gesteel het en op ander plek gaan begrawe het. Hulle wil nie glo in die opstanding uit die dood nie. Hulle wil ook nie glo dat Jezus die Seun van God is en nog steeds leven nie. En Matteus meld dat dit een leen is wat tot vandag toe versprei word. 40 jaar later as hierdie verhaal opgeteken word, die evangelie word, dan loopt daar die leen nog steeds. Maar nou is hier een klompie mense wat so sterk getuig oor die teendeel van die leen, oor die waarheid, 5000 mense in daar die stad, wat alleen nog op hierdie oomblik glo daarin. Glo in die verlossing deur die naam van Jezus Christus van Nazareth. Hulle glo in die opstanding van die dooie, staan aan die begin geskryf, omdat hulle glo dat Jezus uit die dood opgestaan het, daar die werklikheid vers 2 onderskryf. En so is dit in werklikheid een strijd tussen die leen en die waarheid, wat homself in hierdie gehoor sal afspeel. Dit is so nabij aan wat in die nacht waarin Jezus vermoor is homself ook afgespeel het op Gabbata. Leens om die Seun dood te maak. Strijd tussen God en die duivel self. Een oorlog en die tande van die duivel sit ontbloot. Maar ook
Godse macht. Want die strijd gaan voort. Het is een strijd om die oortuiging en die aandacht van die mens. Strijd om jou zorg, jou gebede, jou tijd en jou toewijding. Die duivels krik nie verwerk nie. Hy sal vandag nog boek en film en media en courant gebruik om sy leens te versprei. Daar was nog onlangs weer een groot debat wat gevoer word in die pers oor die echtheid van die opstanding van Jesus Christus. Asof hy nooit in die dood opgestaan het. Maar het gaan daaroor dat die waarheid gediskrediteer word en die leen as waarheid voorgestel word. Onverskrokken staan hierdie twee vistermanne uit Galilea voor een grommende mensenparlement. En hulle sê, moet ons meer aan mense gehoorsaam wees as aan God? Het is onmoontlik om nie die waarheid te praat nie, sê hulle. Onmoontlik. En kyk bietjie mooi, hoe word die evangelie opgesom in een paar pennestrepe uit hulle getuienis. Hulle glo en hulle verkondig dat die verlossing net deur Jesus kom, deur hom wat as heilige dienaar van die Here gesalf is. Dit staan so in vers 12. Ek kom juist omdat hy dier die wil van julle as mense, dit wat julle wou gedoen het, gekruisig is. Maar as God se wil, julle het nie eens achtergekom. Julle is die bewakers en die voorgangers en die theologie, julle het nie gesien kom. Daar is verlossing in die naam van hom wat julle probeer doodswyg. Maar julle kan nie 5000 mense sy stem doodswyg. Julle kan ook nie die getuienis van God die Heilige Gees doodswyg. Daar is mense wat dier die Gees aangespoor is, mense wat dier Pinksterdag lewe, mense wat op bekering gekom het, en hulle is eendragtig besig om hierdie blydenis te volhard. Oortuig daarvan dat dit die waarheid is. En dis dier die Gees vervul, vers 8, dat hierdie mense nou nog so praat. Dis een boodskap wat hoorbaar geword het onder die aansporing van die Gees. En die woord en die Gees werd nooit los van mekaar nie. Gees bevestig die waarheid wat hy wil verkondig en betuig word. Het is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Vir 40 dae, wekeliks, elke keer op 'n Sondag nog, het Jesus onhoorbaar en sigbaar aan hierdie mense voorgestel. Dit nog voor sy hemelvaart, na sy opstanding. Ons weet wat die waarheid is en ons staan en ons val hierby. Weet, in hierdie klomp geleerde mense kon niks daarteen sê nie. Maar vers 21 staan geskrywe, hulle het nog gedreig. Maar hulle het niks gehad op grond waarvan hulle die apostels kon straf nie. En hy hele skare het die houding. Hulle prys die Here oor die gebeur. So die regimente self is ook waardeloos. Kon nie sê wat maar gelos het. Dit klink baie groot en dit klink baie verskrikkend, maar dit maak niks, dit beteken niks, dit bereik ook niks. Dit is een klinkende oorwinning vir die waarheid. Die duivel het sy tanden gewys, hy het geknor, maar dit was niks. En die strijd tussen God en die Satan en die duivel die soms bedremeld omdraai. Wat is gewen? Wat is die wins uit die konflik? Wat is verwerf? Waaraan kan ons vashou? Ek dink ons ken hierdie twee tekstverse waarskynlik meer op grond van die feit dat dit bekend is om die hele idee van burgerlike ongehoorsaamheid te onderstreep. Dat mense bestaan in 'n punt kan bereik waar jy sê ek aanvaar nie 'n wet nie. Ek buig nie voor 'n sekere wet van die staat nie. Want ek kan nie meer gehoorsaam wees aan mense as wat ek aan God gehoorsaam is nie. So as jy moet 'n tweestryd beland en jy moet 'n keuse uitoefen tussen God se wil en mense se wil, as jy antwoord nie vir jou klaar duidelik. Word van jou verwag om juist in te gaan teen dit wat mense
verwag in teendeel met wat God self beveel het. Maar toch getuig die gedeelte baie meer as dit. Is toch een heldere en een duidelijke verkondiging van die opstanding van die Here wat die grondtoon is van dit wat hier gesê word. Dit gaan toch oor 5000 mense wat eendragtig saam bid. So, wat is die wins? Wat is gewen? Gaan oor vrymoedigheid. Daar is een bres geslaan vir vrymoedigheid om die boodskap van die Here te verkondig. Vrymoedigheid wat sê, daar is niks wat in ons pad staan nie. Die feit dat daar die mense eenvoudige vissers was, het hulle nie gekeer om die waarheid te praat nie. Net soos die eenvoudige herders die geboorte van Jesus aangekondig het. Is dit eenvoudige vissers wat met die hartsoortuiging praat teen die opinie van geleerde mense. Jy neem vrymoedigheid wat die Here self in jou gegee word om te praat. Aan die een kant het die raad verbaas, vers 13, toen hy die vrymoedigheid van die mense sien. Want hulle was ongeleerde mense. Maar ons kan nie stil bly, sê hulle. Oor wat ons gesien en gehoor het. Dit word ook een gebed van die gelowiges, vers 29, wat sê, gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal bly verkondig. En dit word ook bevestig, vers 31. Nadat hulle gebid het in die plek, hulle by mekaar was geskud, hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Weet jy wat? Hulle het gefokus op wat hulle moes doen en daarom slaag hulle. Hulle is bezig om die groot opdracht van Here uit te voer. Het sê, ga naar heen, leer mense, doop hulle. Verkondig die evangelie, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en maak hulle ook weer volgelinge. Hulle doen dit. Als 5000 mense in die stad, wat die getuie is van hierdie genade is. En hulle neem ook net meer en meer vrymoedigheid. Die ware kerk met sy ware taak aan die werk en daarom slaag dit. So in daardie oorlog tussen waarheid en die leen. Waar is jy self besig? Het jy self hierdie groot vrymoedigheid om te vertel? Is jy besig om aan iemand te vertel van hierdie oneindige vermoë, hierdie krag van die Here self, die opstanding en die verlossing? En ek hoef nou nie te ver te gaan soek vir iemand om te bemoedig met hierdie woorde nie. Jy kan sommer baie naby in jouself wees. In jou eigen gesinskring waarschijnlijk al reeds. Jou familiekring, daar waar jy tussen mense beweeg. Dit is die eerste tekens van jou gesels. Van jou praat oor die wonder en die kracht van die opstanding wat die mense gedagtes gevang het. Want as jy nie vrymoedig en bidend bezig is om te werk met die waarheid nie, die waarheid self te handhaaf en te betuig nie, dan moet jy jouself ook maar afvraag of jy nie deel is van die probleem en nie deel van die oplossing. Dit moet vir jou onmoontlik wees om nie te praat oor wat die waarheid is. Dit is toch een borrelende fontein. Is dit nou nie een Joodse raad of ander interne politiek wat ons op jou nooit dreig om te praat in die naam van Here Jezus? Nie, ons weet wel, daar is skole waar Jezus sy naam doodgeswyg word, ons kan daar inwerk. Maar wie, ons sit denk maar meer met verswijging. Ons het oorlog om te verklaar teen die stilte. Daar die opinie van onwillige en ongehoorsame mense wat nie wil luister nie na nie. Is hulle wat die vijand is van die waarheid. Wanneer jy praat teen die stilte in, wanneer jy die lig laat beef van een getuienis van opstanding waar mense gewoonlik nie oor hoor praat. As jy besig met hierdie werk, wat jy kan voortsit in die naam van ons Here Jesus Christus. Krag van die opstand, wat jy kan voltrek die vrymoedigheid wat die Gees self vir jou gee. Ons glo toch dat ons een positieve geloof het. Dis wat die opstanding ook vir ons sê.
nie dat ons in die skaduwees is. Het is nie mense wat achter gesloten deure is nie. Daar het Jesus ingedring, na sy opstanding het hy daar tussen mense gaan staan, tussen sy disciples, wat hulle self achter gesloten deure verskans het. Dis waar hy konfronteer het, dis waar hy Thomas konfronteer het met die merke aan sy hande. Gesê, maar kom kyk dan nou self as jy wil. Hy het hulle juist uitgevat, deure oopgemaak, en sê, maar gaan met hierdie boodskap in die wêreld, en dis waar het thuis hoort. Jy kan jyself uitstrek in die kracht van die opstanding. Dis een soort van een vitaliteit, een energie, wat jy in jouself ervaar. Jy kan positieve besluite neem, op grond van die opstanding. Jy kan dink aan wie jou toekomst wil sien verwerklik. Jy kan jyself afvraag, wat er positieve dinge kan ek besluit, oor my geloof, oor die manier waarop ek myself in die wereld bevind. Ek kan positieve dade nie, kan ek oefen. Ek kan positieve dinge aanpak. Ek kan begin met die bediening. Die volkome hoop, dat het sal voortgaan. Dat het nie gaan stop, met die waar ek die beginpunt aangedui het. Ek kan begin met die bediening, waar ek geloof wil saai onder mense, of waar ek bemoediging wil bring aan mense, wat het anders as nooit in die lewe sou ervaar. Jy sou weet wat het beteken. Jy kan leven met positieve hoop, omdat jy leef in die hoop dat God alles voorsien. Dat hy jou bemagtig in dinge, waarin jy as mens tekort skiet en nie die kracht het om te volhard. Die Here stop nie by die opwekking van sy eie seun uit die dood nie, maar hy self neem die kracht daarvan verder. Hy bewaar jou hart, jou leven, om uit die kracht te leef. As jy bijvoorbeeld jou kind laat doop, as dit een positieve besluit, as dit een daad het jy verrig, in die geloof, in die geloof dat jy nie in die toekomst helikopterouwer sal wees, dat net soos die hele tijd bly zweef voor jou kind, maar dat jy ook laat gaan. En jy sê, ek vertrouw iemand aan die Here toe, in die kracht van die opstanding groot, dat die Here sy opstandingsvermoe kan uitstrek oor elkeen wat ek in my sorg aan die Here wil opdra. Hy doen het al geslag te lang. Jy kan het voortsit. Jy weet die getuienis oor die opstanding van ons Here Jesus Christus, is seker die krachtigste getuienis om in die wêreld in te vat. Dit was so gewees in die eerste eeu. Recht in die oortuiging van mense in, oortuiging van jode in, recht in die oortuiging van heidene in. Jy weet, dit was vir hulle een vreemde concept om te dink aan een God wat opstaan uit die dood en wat leef. Dit nie geken nie. Daar waar die mense so ontvanklik was in die evangelie, waar hulle nie van beter geweet het nie. As jy gaan kyk na die geskrifte van die mense in die tyd, dan spot hulle met hulle gode, dan spot hulle met die afgode. Dit was honger gewees vir die evangelie, en dan kom hierdie opstaan as die evangelie, soos een vloedgolf, een tsunami, en dit tref hulle, en dit vat hulle verder, word die grootste enkele beweging in die geskiedenis. Ga vandag nog voort. 12, 15 jaar terug het die groei van die Christendom begin om die groei van die moslims in die wereld verby te steek. 2,5%. Die wereldbevolking wat hulle self tot die Christendom wend, dit is meer geword as die moslim wat hulle geloof afdwing. Daar vind groei plaas reg oor die wereld, dit is wonderlik om dit te besef. Ek het die voorreg gehad om saam met mense te aanbid. Hong Kong, ons was 50,000 mense saam in die 7 stadion. Ons was daar as 'n groep in mekaar uit die ganse wêreld, oor die 9,000 mense, wat beplanning doen vir 2 weke om te sien hoe die evangelie kan vat in hierdie wêreld, daar waar die behoefte leef. Ons het gesien wat dit is. Wat is die saad wat gesaai moet word? Recht hierdie wêreld kom jy sien, dat hierdie opstandingsgeloof nie remme het nie. Maar die Here gee dit vlerke. Daar vind groei plaas, oor die 1,000 gemeentes, wat per maand ontstaan. Gelowig is, wat in hulle duisendtalle week na week tot bekering kom. Ons tekort aan predikante in hierdie wêreld beloop tans amper 1 miljoen. Al word ons vaardig daarmee om 1 miljoen mense per jaar op te lei, is ons nog steeds agter. Daar is net nie genoeg gawes om hierdie golf van die geloof
te help en te bedien. Mense, ons voorbinding, ons aanmoedig, ons deelwees van hierdie beweging is onmiskenbaar deel van die genade, wat ons durf oefen, wat ons mee kan werk. Kom ons bring hoop aan duisendes wat net hoop het om van te leef. Amen. Kom ons dank die Here. O Here, ons dank en ons eer U vir die wonder van die teenwoordigheid. Here, dat U dit in hierdie wêreld bring, dat U ons getuies maak daarvan, dat ons kan sien en kan hoor, dat U opstandingsgenade absolute kernpunt is van die geloof in hierdie wêreld. Dank U Here, dat U ons daarin vasknoop, dat U vir ons sterkte gee, om 'n toekoms daarin tegemoet te stap. Here, mag U deur die genade toch altijd so in ons heers, dat ons nooit sal wonder waar ons krag vandaan kom nie, maar absoluut sal lewe uit die vermoëns van die opstanding wat ons oordek. Ons vra dit alleen om Christus ontwil. Amen. Jy kan die gawes afdra aan die diakens, dat het opneem, en dan sal slotsang lied 409, sy eerste en derde vers.
verhef nou julle harte tot God en ontvang sy seën en die krag van sy opstanding en ons weg in hierdie wêreld. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle allemaal wees en bly. Amen. Broeders en susters, net 'n oomblik. Ek wil net namens die kerkraad en die gemeente vir Dominee Ben baie dankie sê vir die eredienste wat hy hier vir ons gelei het. Ons het baie uit hom, van hom geleer. En waar hulle nou terug gaan huis toe, bid ons hulle 'n voorspoedige reis toe en vra dat hulle asseblief vir ons groete oordra aan Kameeldrif. Kom ons sing vir Dominee Ben en vir Susan Psalm 134 vers 4 die seënbede om dankie te sê.